Goeiedag allemaal en baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Dis alweer vrijdag, amper die einde van die week. Kom ons praat een bietjie oor iets baie belangrik, iets wat ons uiters nodig het in die dae waarin ons leef. Abraham ontvang die vreemde opdracht van die Here om sy seun Isaac te gaan offer. Genesis 22 vers 2. Toe sê die Here: Abraham, neem jou seun, jou enigste, die wat jy lief het, Isaac, en ga naar die land Moria en offer hom daar als brandoffer op een van die bergen wat ek jou sal aanwys. Ek kan maar nie dink wat in Abraham sy gedagtes omgegaan het toe die Here dit vir hom gesê het. Maar afgesien van wat Abraham daarvan gedink het en hoe hy daarover gevoel het, kom ons kyk wat was die doel van die Here met hierdie opdrag gewees. Genesis 22 vers 1. Na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê: Abraham, en hy antwoord: hier is ek. Die uitdrukking op die proef gestel is die Hebreeuse woord nasa, wat beteken om te toets, en in hierdie context om sy vertroue, sy geloof, sy verwagting in die Here te toets. Nou ons moet verstaan dat hierdie type toets op die proef te stel, is nie dat die Here wil weet hoe jy gaan optree nie, is dat die Here wil hê jy moet weet hoe jy gaan optree wanneer jy gekonfronteer word met iets werkliks groots of uitdagings. Wat is baie belangrik is vir ons, is om elke aanval van die bose teen ons te sien in die lig van ons geloof in die Here wat daardoor getoets word. Nie dat die Here ons daardoor toets nie, maar dat ons kan sien, is ons werkelijk in ons geloofslewe op die plek waar die Here wil hê ons moet wees. Jakobus 1 vers 2 en 3. Ag, dit louter vreugde wanneer jy in allerhande versoekinge val, omdat jy weet dat die beproeving van jy geloof leidsaamheid, standvastigheid, uithou vermoë bewerk. Maar die leidsaamheid vers 4 moet tot volle verwerkeliking kom. Moenie moed verloor en terugsit nie, sê hy eintlik daar, sodat jy volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. So moenie wanneer daar versoeking of probleme of dinge jou pad langs kom, die Here vir blameer is: ag Here, hoekom toets u my nie? Nee, dit is daar om jou te toets sodat jy kan sien, ek het nodig om my geloof en vertroue op te bou in die Here. Ek moet meer bid, ek moet die woord vasgryp in my lewe. Abraham se reaksie op die situasie waarmee hy gekonfronteer word, word op pad na die offerplek die berg duidelik weerspieel. Kom ons kyk daarna, Genesis 22 vers 3. Daarop het Abraham die môre vroeg klaar gemaak en in die plek gegaan wat die Here hom aangewys het. En toe vers 7. Toe spreek Isaac met sy vader Abraham en hy sê: "My vader, hier is die vuur en die hout, maar waar is die lam vir 'n brandoffer?" Nou Abraham loop al vir 'n paar dae met die wete, hy moet sy seun gaan offer. Dit was die realiteit wat hy aanskou het, maar diep binne in sy hart weet hy, hy kan die Here vertrou. Daarom is sy antwoord aan Isaac profeties vanuit sy situasie vers 8. My kind, God sal vir homself die lam vir 'n brandoffer voorsien. En ons weet wat verder gebeur het, nie? Toe hy die mes in sy hand neem om Isaac op die altaar te slag, vers 11 en 12. Maar die engel van die Here het na hom van die hemel af geroep en gesê: Abraham, Abraham. En hy antwoord: hier is ek. En hy sê: moenie jou hand na die seun uitsteek nie en doen hom niks nie, want nou weet ek dat jy God vrees en jou seun, jou enigste, van my nie teruggehou het nie. En dan Genesis 22 vers 14, en die Abraham het die plek genoem: die Here sal voorsien. Jahweh, Jireh. Moet nooit weer sê die Here weet nie van my nood nie. Die Here hoor nie my gebede nie. Die Here stel nie meer belang in my nie. Ek verseker jou, op grond van die woord van die Here, hy weet wat jy nodig het. Hy is vir jou ook die Here wat sal voorsien. Jahweh, Jireh. En hy sê vir jou, Matteus 6 vers 31 en 32, moenie jou kwel en sê: wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie? Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. En wanneer jy deur stryd in julle lewe gaan, moenie tou opgooi nie, man. Doen jou werk, hanteer jou besigheid, doen alles in jou lewe met vertroue en glo in Jesus se belofte. Matteus 7 vers 7 en 8. Bid en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word.
Want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Onthou, afgesien van wat jy sien en ervaar in jou leven vandag, die Here is nog steeds dieselfde, hy het nog nooit verander nie, en hy sal ook nooit verander nie. Toe die Here vir Abraham die opdrag gegee het, het hy geweet, sy geloof is in God, en die Here sal voorsien, Yahweh Jireh, staan elke ochtend op, nie met 'n moedeloos in jou hart nie, nie met vrees en bewe wat voorlê en wonder wat gaan gebeur nie, maak nie saak wat jou in die gesig staan, staan op en roep uit, Yahweh Jireh, die Here sal vir my voorsien, en daar gaan 'n oomblik aanbreek in jou leven, as jy hierdie geloofsgesindheid handhaaf, jou denke verander, en jou oog vestig op Jesus, en jou werk toe met al jou krag, met al jou enthousiasme en energie, dan sal hy vir jou wees, Yahweh Jireh, die Here het nou vir my voorsien. Dankie Here, dat ons kan opstaan en elke dag en elke aanval van die bose in ons lewens met verwagting, met oortuiging kan teestaan en sê, Yahweh Jireh, die Here sal voorsien. Dankie daarvoor Here. Amen.